Baie dankie. Jy kan gerus weer gaan sit. Ons sê dan ook in besonder ook welkom hier aan Nico se familie, aan om Thysie en tannie Ronel en elkeen van u, ook geliefdes en vriende. Dankie dat jy ook so hier by mekaar gekom het vanoggend. Ons is hier in liefdevolle herinnering aan Nico Wasserman, gebore 7 November 1982 en oorlede 7 Oktober 2022. Maar ons is in besonder hier om voor die Here te kom staan, om by hom troos te kom vind. Kom ons vra hom om ons te seën. Mag die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefdevolle teenwoordigheid en gemeenskap van die Heilige Gees met ons wees. Amen. Ek wil u nooi om te staan en saam te sing. Ons gaan 'n psalm sing. En dit is 'n lofpsalm, want ons is ook hier om die Here te dank vir 'n lewe. Te dank vir die pad wat hy saam met ons loop. En in hierdie psalm, as jy in die blaadjie kyk, sal jy sien in vers 7, Psalm 118 vers 7, sing ons, dis die Here wat my gesterk het. Hy is my lied en my psalm geklank. Hy was dit wat my heil bewerk het. Dis die Here wat vir ons krag gee. Kom ons staan hier voor en wanneer ons dit klaar gedoen het, dan bid ons saam. Met lofgesange, o Israel, wie zijn God verblijdt. Zij goedheid volkomen zij gangen, zij goedheid dure eeuwigheid. Lof aan ons eens met die balsam. Tijd ken geen grens of tijd, geen idee toekomst of vergangen. Zij goedheid duur een eeuwigheid. Dit is die Heer wat mij gesterk heeft. Hij is mijn lied, mijn psalm. Zang. Hij was het wat mij heel bewerkt, des lof ik om mijn leven lang. Ik hoor al om die blije galme, van vromes naar die lijdensnacht. Altijd vier klank van dankpreepsalme, Gods rechter aan doen grote kracht. Hemelse Vader, op een dag soos hierdie kan ons nie anders as om voor u te kom wees, voor u te kom verskyn en te vra vir u troos. Vir u tere, liefdevolle vaderhande nie. Here, ons is tegelijkertyd hier met hartseer en swaar harte, maar ons is ook hier om u teenwoordigheid te kom beleef. Om u sterkte te kom ontvang. Ons bid dan nou dat wanneer ons u woord oopmaak, dat u met ons sal praat. Wil u dit nou rustig en kalm maak in ons harte, dat ons u vrede sal beleef, en dat ons sal kan hoor wat u vir ons sê. Amen.
Jy is welkom om te gaan sit. Ons soek die Here se troos deur saam te lees uit Johannes 11. Net so 'n bietjie agtergrond, die hoofstuk wat ons gaan lees is 'n redelike bekende hoofstuk in die Bybel waar Jesus 'n man wat gesterf het opwek uit die dood. Ons lees aan die einde van die hoofstuk, of ten minste vanaf vers 38, dat Jesus 'n man met die naam Lazarus uit die graf roep en hy kom uit en hy lewe weer. Ons gaan fokus op die gesprek wat Jesus met sy susters het, net voor hierdie gebeurtenis, terwyl hy nog in die graf is. Ons hoor hoe Jesus met Martha en Maria kom praat. Kom ons lees dan vanaf vers, ek lees vir ons vanaf vers 21 tot by 36 of 37. Terwyl Jesus hierdie nuus ontvang dat Lazarus oorlede is en na 'n dorpie met die naam Betanië toe gaan om by hierdie man se twee susters uit te kom, staan die een op en sy gaan hom tegemoet en sy gaan praat met hom terwyl hy nog op pad is na hulle huis. Martha sê toe vir Jesus, Here, as u hier was, sal my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat wat u ook al van God vra, God vir u sal gee. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha sê toe vir hom, ek weet dat hy sal opstaan met die opstanding op die laaste dag. Jesus het vir haar gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf. En elkeen wat leef en in my glo, sal tot in ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? Sy sê vir hom, ja, Here, ek glo dat u die Christus is, die Seun van God, hy wat na die wêreld kom. En nadat Martha dit gesê het, het sy gegaan na haar suster Maria eenkant toe geroep en vir haar gesê, die leermeester is hier en hy roep jou. Toe Maria dit hoor, het sy haastig opgestaan en na hom toe gegaan. Jesus het nog nie in die dorpie aangekom nie, maar was steeds op die plek waar Martha hom ontmoet het. Toe die Jode wat by haar in die huis was, dis nou by Maria, en haar vertroos het sien dat Maria haastig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg, omdat hulle gedink het sy gaan na die graf om daar te huil. Toe Maria aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete neergeval en vir hom gesê, Here, as hy hier was, sal my broer nie gesterf het nie. Toe Jesus haar sien huil en het ook die Jode huil wat saam met haar gekom het, het hom hewig ontstel en hy diep bewoog word. Die 83 vertaling sê, hy het gehuil. Hier staan letterlik, hy het geween. Hy sê toe, waar het julle hom neergelê? En hulle sê vir hom, Here, kom kyk. Jesus het begin huil. Daarop het die Jode gesê, kyk hoe lief het hy hom gehad. Maar sommige van hulle het gesê, kon hy wat die oë van die blinde man oopgemaak het, toch nie voorkom het, dat hierdie man sterf nie. Ons gaan vanoggend na drie dinge uit hierdie gedeelte saam kyk. Die eerste is, dit wat in hierdie twee susters se harte aan die gang is en dit wat ons ook saam met hulle beleef vandag, wanneer ons ook te maak het met die afsterwe van 'n dierbare geliefde. Die tweede ding wat ons gaan raak sien is hoe ons Here Jesus met hulle praat en die antwoord wat hy kom bied op dit waarmee ons sit. En dan derdens gaan ons kortliks stilstaan by die oproep van hierdie gedeelte, dit wat Jesus vir Martha vra, glo jy dit? Wanneer Jesus daar met Martha aan die pad praat, sekerlik 'n stofpad,
Maar by die dorpie Betanië, hoor ons dat daar persoonlikheid baie duidelik na vore kom. Ons het hierdie twee susters al voorheen in die Bybel ontmoet. In Lukas 10 lees ons van hulle waar Jesus aan huis kom by hulle en Lazarus. Hulle was disippels van hom, volgelinge van hom. En Martha is die besige een, die een wat in die kombuis besig is om kos voor te berei en Maria is die een wat by Jesus se voete sit en luister na wat hy sê. Sy is die doener tussen die drie van hulle. En het pas ook dat sy die een is wat opstaan en na Jesus toe gaan, daar waar hy op pad is. Sy wil iets doen aan hierdie situasie. Maar wanneer sy by hom kom, dan val die woorde uit haar mond. Heere, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Is het verwyd? Of is het maar net die seer wat sy beleef? Haar hart is gebreek. Dit is normaal om met hierdie vraag na die Here toe te kom wanneer ons geliefdes aan die dood afstaan. Normaal om selfs kwaad te voel. Here, hoekom het u hierdie toegelaat? U is dan by magte om dit anders te laat uitdraai. Waarom nou? Waarom hierdie dinge? Here, as u hier was, dan sou my broer nie gesterf het nie. En as Jesus met haar praat, dan sê sy, maar selfs nou weet ek dat wat jy ook al van God vraag, God vir jy sal gee. En daar die tyd nadat ons geliefde afgestaan het aan die dood, dan gaan ons deur hierdie oomblikke van ongeloof, is dit werklik dat hierdie gebeur het, en is het nie moontlik dat die Here hierdie nog steeds kan verander nie? Dis wat die rouproses by ons kom wakker maak. Jesus antwoord haar, jou broer sal opstaan. Hy sal opstaan. Maar Martha weet dat hierdie iets daardoor ver in die toekoms is. Ek weet dat hy sal opstaan met die opstanding op die laaste dag. Maar dit wat sy in haar hart soek en waarna sy verlang is dat hierdie seer sal weggaan wat sy nou beleef. Ons gaan nou binnenkort kyk na wat Jesus vir haar sê, maar het is belangrijk om te sien dat Jesus op een specifieke manier met haar werk, want dis die mens wat sy is en die dinge waarmee sy sit. En wanneer hy aanbeweeg en hy kom nader aan die dorp, dan hoor ons dat Maria ook na hom toe gekom het. Martha het haar sussie gaan roep, een kant met haar gepraat en gesê, die leermeester roep jou. En dan sy hastig om by hom uit te kom, en wanneer hierdie sissie daar by hom kom, dan kom val sy voor hom neer. Sy het amper nie eers die woorde om die seer uit te druk nie. Dit is een gebroke mens. Iemand wie sy hart verskeer is. Toe Maria aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete neergeval en vir hom gesê, Here, as hy hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Ons hoef nie eintlik veel meer te sê oor dit wat hierdie twee sissies beleef nie, want dit is wat ons deurmaak wanneer die Here van ons geliefdes kom haal. Maar sien raak, hoe ons Heere Jesus hierdie twee meisies ontmoet, hierdie twee sissies van Lazarus, daar waar hulle is in hulle levens, met dit wat hulle elkeen in besonder beleef. Vir die een gee hy een antwoord op dit wat nou gebeur het, en saam met die ander een heil hy bloot. So hoor nie dat Jesus verder met Maria praat nie, daar staan, toe Jesus haar sien huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het hy diep bewoog geword. Die koning van hemel en aarde, die een wat ewig leef, laat sy hart breek vir hierdie mense.
Dis ook sy vriend Lazarus wat in die graf is. En dit bring ons by die Here se antwoord op die seer van die dood. Dit is eintlik twee dinge waaraan ons kan vashou vandag wanneer ons luister na hierdie gesprekke wat Jesus met hierdie twee vrouens het. Wanneer hy met Martha praat, dan gee hy hierdie antwoord. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. En die eerste ding wat ons hier moet hoor is, ek is. Want is een van Jesus' ek is uitsprake in Johannes. Dis echo's van die Ou Testament wat ons moet laat terugdink aan dit wat God gesê het oor homself toe Moses vir hom gevra het. Wat moet ek vir die Israeliete in Egypte sê? Wie is dit wat my gestuur het? Dan sê hy, ek is, het jou gestuur. En dis wat Jesus hier sê, ek is. Hy wil hê, hulle moet terugdink daaraan. En as hy is, dan beteken dit, hy het lewe in homself. Dis hy wat was, en wat is, en wat kom, en wat sal wees. Dis hy van wie Johannes in die begin van hierdie boek praat en sê, in die begin was die woord, en die woord was self God, en die woord was by God. Hy was die lewe en die lig. Hy was die lewe en hierdie lewe is die lig vir die mense. In hom is die lewe. Martha, ek hoef nie net my vader te vra om jou broer uit die dood uit op te wek nie. Ek het die lewe in myself. Dit is die een voor wie ons kom staan met die hartseer van die dood. Jy sien, hy kom na hierdie wêreld met hierdie groot ding, met hierdie groot doel voor oë, en dit is om die dood te kom vernietig. Om die graf oop te breek, ja, so dat die donkerte van die graf lig mag word. So dat die rotse voor ons grafte ook weggerol kan word. En is nie maar net iets abstract, maar deur ver nie. Wanneer ons aanlees en ons hoor hoe dat hy vir Lazarus uit die doodheid opwek, dan is hierdie man al reeds vir 'n paar dae in die graf, en Jesus roep hom, en hy staan op uit die dood, en hy kom fisies daaruit, en Jesus sê vir die mense rondom hom, haal die bande van sy lyf af, sodat hy vry kan wees om te beweeg. Hy was werklik dood en hy lewe werklik weer. En wanneer Jesus self in die graf gaan lê, wanneer hy aan die kruis sterf, begrawe word en opstaan uit die dood, daardie sonoggend vroeg, wanneer die disippels by sy graf kom, dan is die bande reeds af. Dis opgevou netjies een kant. Jy sien, hy heers oor die dood. Dit het nie mag oor hom nie. Dit kan hom nie vashou nie. Maar meer as dit. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe en wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf. En hoor dit vandag, hou hieraan vas vandag. Dis die evangelie. Wie in Jesus Christus glo, sal lewe. Al het hy ook in die graf beland. Vir elkeen wat hom glo, is die vloek, die straf wat oor die dood lê gedra, dis vernietig, dis verwoes. Dis die een pilaar waarop ons kan staan vandag, en dit is die een ding wat ons kan vashou, wanneer ons net nou na die begraafplaas toe gaan. Hy is die opstanding in die lewe, en elkeen wat in hom glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Maar die ander pilaar waarop ons moet staan, die ander ding waaraan ons moet vashou, vind ons in sy gesprek met Maria. Wanneer sy daar voor Jesus neerval, het ons haar gesien in die stof lê en die trane wat van haar oë afrol. Sy weet nie wat om te maak nie. Sy is so gebroken en stikkend. En wat is dit wat ons van Jesus leer in hierdie oomblik? Nie net is hy God
wat die waarheid van die evangelie bring en die oorwinning gebring het oor die graf nie. Maar hy is ook een God wat in die seer van hierdie wêreld ingekom het. Hy het gekom om jy saam met ons in die seer van die dood in te tree. Om die skouer te wees waarop ons kan huil. Om die voete te wees waarby ons kan gaan neerval met ons trane. Jy sien, die Here wil hê dat jy dit moet weet vandag. Dat hy saam met jy hier is. Dat hy saam met jy in hierdie oomblikke is en sal wees. En wanneer die stof gaan lê van 'n begrafnis en die weke verby gaan, dan bly hy teenwoordig. Hy gee nie vir ons 'n goedkoop antwoord. Ja, hou vas aan die evangelie, maar kom wys nie vir ons sy eie hart nie. Jy sien, hy kan saam met haar huil, want hy weet wat die dood beteken. Hy gaan die eerste hand sy ondervinding daarvan hê. Nie lang hierna nie, gaan hy self aan die kruis gaan hang. En is 'n keuse wat hy gemaak het, om dit te doen. Sodat ons nie alleen in die seer van hierdie wêreld leef nie. So wanneer jy vandag hier voortgaan, weer uit mekaar gaan, onthou hierdie twee dinge, hou vas hieraan, dat hy 'n Here is wat die waarheid, die opstanding gebring het, wat die dood regtig in die oë kom kyk het en dit vernietig het, maar hou ook vas daaraan dat hy die skouer is waarop jy kan gaan huil. Dat hy nooit sal wegdraai nie of wegwys nie. Dit bring ons by die laaste ding waarna ons hier moet kyk en is deel van ons Here se antwoord in hierdie oomblikke van hartseer en verlies. Dis hier die vraag wat hy aan Martha vra en dis 'n vraag wat hy aan elkeen van ons vra, want wanneer ons die dood van 'n geliefde beleef, dan word ons ook weer gekonfronteer met ons eie verganklikheid. Dan hoor ons weer, stof is jy en stof sal jy word. Dan sien ons weer hoe die jare verby vlieg in ons eie lewens. En dan vra die Here vir ons hierdie vraag. Glo jy dit? Elkeen wat leef en in my glo, sal tot in ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? Glo jy dit? Daar's iets belangriks aan die gang in hierdie vers wat ons nie so duidelik uit die vertalings raak sien nie, en dit is dat daar 'n verband is tussen leef en glo. Hierdie twee dinge gebeur tegelijkertyd. Elkeen wat lewe en glo terwyl hy leef, wat in die geloof leef, sal tot in ewigheid nooit sterf nie. Jy sien, dis 'n oproep. Dis hierdie oproep wat die Here tot ons bring, wat hy tot ons maak. Hy vra hierdie vraag vir elkeen van ons, glo jy dat ek die opstanding in die lewe is? Glo jy dat ek werklik gekom het en werklik gesterf het en werklik opgestaan het? En dat jy ook werklik saam met my sal opstaan? Glo jy dat die dag waarop jy jou laaste asem uitblaas, nie die laaste is nie, maar die begin, dat dit die deurgang tot die ewigheid is? Ja, ons bære ons liggame in die grond van hierdie aarde tot en met sy wederkoms, maar ons siele is onmiddellik by die Here. En dit kan ons weet ook van geliefdes van hom, van kinders van hom, dat hulle nie vir 'n oomblik verdwaald is nie. Hulle is by hom in sy teenwoordigheid met volle vrede. Dink maar aan wat Jesus vir die moordenaar aan die kruis langs aan hom gesê het, toe hy tot inkeer kom. Here, dink aan my vandag, wanneer jy in die paradys is, en dan sê hy vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Dis die Here wat sy kinders kom haal en veilig na hom toe neem, veilig in sy hande hou. En die vraag vir my en vir u is, glo ons dit, want dit bied troos. 'N troos wat hou, 'n troos wat ons help om elke slag voor 'n oopgraf te kom staan. Maar wat het vir ons moontlik maak om selfs
in daar die laaste oomblikke van ons eie levens vast te bly staan en ware vrede in ons hart te hê. Wanneer Jesus daar die sonoggend vroeg opstaan en twee van sy disippels daarin hardloop, ons lees hiervan in Johannes 19:20 hier aan die einde van hierdie evangelie, dan sien ons dit wat hulle tref is die feit dat die graf leeg is, dat die klip weggerol is. En ons lees daar dat die doeke waarmee hy toegebind was en gebalsem was, dat die doeke wat om sy kop gedraai was, een kant netjies opgevou was, dat die doeke afgerol is. Dis anders as elke ander graf, want ons mense kan dit nie vir onsself doen nie. Maar hy heers so oor die dood. Amen. Kom ons, sluit ons oë en dan bid ons weer saam. O Vader, U ken elkeen van ons harte, U weet waar ons elkeen vanoggend is, en wat hierdie dag vir ons beteken en inhou. U weet ook wat ons nodig gaan hê in die toekoms. Heer, ons wil met hierdie harte, soos hierdie twee sissies na u toe kom, soos ons is. En dit wat hier binnen aangaan, kom neerleef voor u. Ag Heere, kom vertroos ons. Kom maak ons sterk en geef vir ons u vrede. U vrede wat alle verstand te boven gaan. Ons bid ook so in besonder dat U vir ons die krag sal gee vir dit wat nou ook voorlê by die begraafplaas. Dat ons ook Nico se liggaam mag bære en die wete dat U ook daar die liggaam sal opwek in die laaste dag. Wil U vir hulle wat betrokke is hierby nou ook veilig in die hande hou. In die naam van U Seun, ons koning wat lewe, bid ons dit. Amen. Kom ons staan weer en dan sing ons Psalm 91, die eerste en die sesde vers. Ons gaan daarna so bly staan en dan weer vir die Here weer vra om ons te seën en dan die bedankings namens die familie doen.
Vader, wil U ons zien en ons beskerm. Wil U tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Wil U ons gebede verhoor en aan ons U vrede gee. Amen. Baie dankie. Ons vra dat U nog so 'n oomblik vir ons gee, sodat ons namens die familie bedankings kan doen. Die familie het gevra dat ons die volgende bedankings oordra. Dankie aan Middelburg gemeente vir die gebruik van die kerkgebou. Ook dankie aan ons orreliste vanoggend. Aan Liana bloemiste vir die reikers en die blomme. Dan ook aan Middelburg Funerals, Red en sy personeel vir hulle deernisvolle diens. Dan in besonder aan al ons familie, vriende en kennisse wat vandag hier is. Almal wat hulle meegevoel betuig het deur middel van boodskappe, drukkies, blomme, kaartjies en oproepe. Almal wat van ver af gekom het. Die susters en die familie vir tee en verversings na die diens. Dankie ook aan Bergveld Polisie en Paramedici, aan die personeel van die forensiese afdeling van Ladysmith vir hulle empathie en goeie diens. Dankie aan André Junior wat van Amerika afgekom het. Dankie aan Henny van jou ma en pa vir die woorde. Jy sal nooit weet hoeveel dit vir ons beteken dat jy hier is om ons te ondersteun nie. Jessica en Mia, ons wens, so julle kon ook hier wees. Dan aan Leanay en Thysie, dankie vir julle onverwaardelike liefde vir julle pa. Ons weet dat hy so ongelooflik trots was op julle. Marika, dankie, is so 'n klein woordjie. Sonder jou sou ons nie hierdie kon doen nie. Ons weet ook dat hierdie weer seer en rou oopgekrap het. Dis ook ons elkeen se bede dat elkeen wat daarvan weet, die Here se troos mag beleef. Nicole, thank you for being part of Nico's life and the love you have for him. We know that he loved you very much, and although we only knew you for a short while, you meant so much to us. Thank you for your support and everything you did for him. Ons wil ook graag Nico se werkgewer en kollegas bedank vir alles wat julle vir hom gedoen het. Hy was baie gelukkig daar by julle. Dan sê ons dankie aan ons Hemelse Vader. Aan U kom al die lof en eer toe wat Nico vir 39 jaar vir ons gespaar het. Ons is en sal altyd vir hom lief wees. Ons berus in U besluit en die versekering dat U wil geskied. En dan laastens, vanaf Henny, spesiale dankie aan sy ouers Ronel en Thysie. Maar een paar dankie is 'n klein woordjie wat nie kan beskryf wat julle alles vir Nico beteken het, deur die moeilike en die maklike tye nie. Nico is en was oneindig lief vir julle en hy sou wou hê dat julle voluit met lewe vorentoe. Dankie vir die wonderlike ouers wat julle is. Dit aan al die bedankings. Jy sal ook in die begrafnisblaadjie agterop die pragtige briewe sien wat Nico se seun en dogter geskryf het. Lees dit dan ook gerus daar. As ek reg verstaan, beweeg ons nou na die begrafplaas.